Het jy al daaraan gedink hoe belangrik dit is om te kan skryf? Of laat ek eerder dit so stel, hoe bevoorreg die mens is om daardie vermoë te kan ontwikkel, om geleer te word om te skryf en daardie syfers, letters te vertolk en te verstaan wat dit beteken. Dit is so 'n belangrike deel van ons lewe. Ek dink net 'n oomblik daaraan. 'n Blinde mens wil graag weet wat geskryf is. En dit is dan ook vir my 'n voorreg om vir die blindes voorlesings uit boeke te doen, sodat hulle dit agterna kan luister. Al is dit dan nou nie wat hulle sien nie, maar dit is iets wat geskryf is, wat hulle ook kan waardeer en geniet. Die Bybel is nogal vol verwysings na die vermoë om te skryf. Maar een van die bekendste is sekerlik daardie gedeelte in Eksodus 34 vers 1, waar die 10 gebooie gegee is. Die Here het daar vir Moses gesê, kap vir jou 2 plat klippe, net soos die voriges. Ek sal op die klippe die gebooie skryf wat op die voriges was, wat die stukkend gegooi het. Nou, die Bybellesers sal seker daardie verhaal ken, maar weer eens kom die Here God na Moses toe vir die onthaalwe van die volk, en hy skryf vir hulle wat hulle moet doen. In Lukas 1 vers 3 tot 4 sien ek, hy sê, Lukas sê, ek het dit goed gedink om alles stap vir stap van vooraf te ondersoek. Dit gaan oor Christus se koms na die aarde en die verhaal van Christus noukeurig in die regte volgorde vir u, dit is so vir sy vriend Theophilus, neer te skryf, sodat met ander woorde dat hy agterna dit weer en weer kan lees, soos wat ons dit vandag doen. Hy sê, so kan u te wete kom dat die dinge waaroor u onderrig is, heeltemal betroubaar is. So, om te skryf is 'n voorreg. En ek dink nie ons besef dit altyd nie. Nou, die laaste tyd skryf ons maar min, wel in elk geval, ek is maar altyd op die rekenaar, op die laptop besig om meer met my vingers te tik as om te skryf. Maar nou sien ek ook in 1 Korintiërs 16 vers 21 sê Paulus, nou skryf ek met my eie hand. En hy sê vir die Korintiërs, dit is wat hy nou doen. Nou, dit is belangrik om te kan skryf, om te kan lees en so 'n boodskap te kan oordra. 'n Groot voorreg wat ons eintlik verhef bo die res van die geskapenheid, die skepsels wat God gemaak het, waarvan ons sekerlik die beste is. Kom ons waardeer dit en geniet dit om hierdie voorreg te kan hê. Loop mooi.